Dis vakansietyd. Mag almal wat weggaan, veilig reis en die wat nie weggaan nie, warm bly. Hier is wat jy hierdie week moet weet. Gedurende die vakansietyd is daar slegs een erediens om 9:00 in die kerkruim. Die aanlyn erediens sal ook om 9:00 op ons YouTube kanaal uitgesaai word. Daar sal geen kinderkerk vir ander diens of dieper delfees nie. Ken jy ten minste een Bybelboek redelik goed? Dominee Leon Westhoff nooi jou vir 'n ander soortige stap deur Markus Evangelie, sonnaande om 6:00 vanaf die 14de Julie tydens die Dieper Delf. Ons volgende doopkursus is 11, 18 en 25 Julie om 7:00 die aand in die Blou Saal. Kontak Sonja by die kerkkantoor vir enige navraag. Enkele Kerk Hilariuspark bedien weekliks plus minus 400 mense reg oor Suid-Afrika en die wêreld met ons regstreekse uitsendings vanuit die erediens. Ons het alles in plek om hierdie bediening nog verder te laat groei. Ons het wel jou vaardigheid, tyd en diensbaarheid nodig. Indien jy kan help met die kamerawerk, redigering van beeld en klank, as ook kontrole vir die regstreekse uitsending op die YouTube kanaal, kontak gerus vir Philip Junior of Dominee Dani. Jy kan ook die skakel op ons webwerf onder nou volg. Ons volgende vrywillige barista opleiding is Saterdag 13 Julie, 8:30 tot 10:30. Kontak Hanelie White vir meer inligting. Dis amper weer tyd vir ons vrouekamp en hierdie jaar se tema is die groter prentjie. Die kamp is 2 tot 4 Augustus by Ivata kampterrein. Kostes beloop R1000 per persoon en sluit kos en verblyf in. Inskrywing sluit 22 Julie. Skryf in deur die skakel op ons webwerf onder nou te volg of kontak Alida vir enige navraag. Ons hoop julle het 'n geseënde jeugdag en Vadersdag. Sien julle weer volgende keer.